Kinders, gehoorsaam julle ouers. Die Bybel sê vir ons kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam. Want dit is wat die wet van God vereis. Het is wel interessant dat in die 10 gebooie wat opgeteken is in Deuteronomium 5, Exodus 20, is interessant, daar het God homself verklaar aan die mens, en hy sê, ek is jou God, ek is die enigste God, maar alleen met die aanbid, heilig my naam, behou die Sabbat, nie my naam uitlik gebruik, behou die Sabbat, is die eerste reël waar die mens ter sprake is, eer jou vader en jou moeder. Voor enig iets anders ver gepraat word, eer jou vader en jou moeder. Ons leef in die tyd verneende vandag, wanneer kinders oor die algemeen het baie moeilik vind om hulle ouers te eer. Want hulle baie slim geraak. En hier gaan ek nou niks verder sê daar oor nie. Maar daar is niks so moeilik vir 'n kind om te luister vir 'n ouer terwyl hy werk met die vuur wat in sy hart is nie. Die drome en die ideale, die dinge waarna hulle verlang. My kind, pas jouself op daar by die partytjie. Moenie dit doen nie, moenie daai doen nie. En pa kyk na die rokkie wat sy aan het en die broekie wat sy aan het en dan ker en pa daar oor, dan gaat sy terug, dan trek sy mos sy ander kleertjies mos nou aan. Hier stap sy met die rugsakkie uit. Manne sê daar by die mense aankom, dan trek sy alle kleer wat in die rugsak is en sy vat al die kleer daar aan en dan raak hulle wild. Ek moet hulle mos wys. Wys nie na my ouers nie. Dis vreemd dat die jongman vandag sal sê, ek is mal oor my pa. Dis min dat kinders by mekaar kom en eindelijk hulde bring aan hulle ouers. Hoeveel ouers vandag is in te huise vandag, waar hulle eie kinders hulle eens mee oppas, en sluit hulle weg en besoek hulle nooit nie. Wat het geword van die, soos aan die Here, bring ek eer en hulde aan my ouers. Van kleintyd, word ek dit geleer. Jongman hardloop in reisies, nou onlangs gewees hardloop in reisies, groot marathon waar hulle hardloop, en hy hardloop tweede, en jou forum is net so paar tree forum, en hy jaag hom, en hy kan hom nie inhaal nie. Die hele reis is hard op hy ou voor. En soos hulle begon, dis in die skare om deur beweeg, is al boordjies en tekentjies wat hulle moet volg, en vir 'n oomblik sien hy, die ou raak die mekaar. Hy weet nie waarom, hy sien hy begin die mekaar hardloop, hy weet nie waarom te gaan nie, en hy is 'n ou hardloper, hy weet hoe die route hardloop. En toe hy by hom kom, dit sit hy sy hand op sy nek, en hy wys vir hom waar moet hy hardloop. Hy wys vir hom waar moet hy hardloop. En toe wen die man. Verslaggevers het na die tyd gesê, maar jy kon gewen het. Jy kon gewen het. Hy sê, ja, maar daai ou verdien dit. Hy het die hele reis is voorgehardloop. Ek kom ons nie by hom verby. Hy sê, maar jy het die kans gekry, dis jou geleentheid. Dis jou gelukkige dag. En so die verslaggever tot aan die volgende gesê het. Hy sê, but what would be the merit of my victory? What would be the honor of the medal? And I say, it's kostbaar. I say, what would my mother think of this? Wat sal my ma dink as ek nou hierdie ding oneerlik gaan doen? Groot respek en eer aan sy ma. Soos aan die Here. Bly getrou aan jou verhouding met God en hy seën vir jou. Mag die Here vir julle seën as jong mense met julle gedrag. Oppas vir julle by mekaar, as jy by mekaar kom, wat julle sê oor julle ouers. Ek gaan net hierdie enetjie gou insit hier. Mag dit wees dat elke kind van God, elke jong mens van God, nooit hulle stem verhef vir hulle ouers. Jy slaan nie 'n deur toe in die huis nie. Daar's geen groter disrespek as dit nie. As jy bely dat die Here jou vader is en jy's kind van God, soos aan die Here, sal dit nooit gebeur nie. Jy sal nooit jou stem verhef vir jou ouers nie. Al wat by jou mond sal uitkom is, ja pa. Ja, ma. En dan is daar baie antwoorde wat ek nie het nie. En almal se omstandighede is nie dieselfde nie. Groot respek rondom jong mense en kinders wat met God getrou is.